lid van die groot 6 en een savanne vertoonspesie. Sy daverende geroep het aan hom die bijnaam Dondervoel bezorg. Terwijl die contrast van treffende rooi kielvel teenoor sy pikzwart vere hom onmiddellik herkenbaar maak en een blijvende indruk laat. Suid-Afrikase bromvoel is een unieke voel wat de mense oog onmiddellik vang. Maar stormwolke is bezig om op die Dondervoelse horizon saam te pak. Dis nie net hulle grote, donderende geroep en opvallende veredos wat die bromvoel laat uitstaan nie. Hulle nouwe familiebande, kenmerkende stap wanneer hulle kos soek en daar die windmakerige wimpers dra alles by om die bromvoel een van Suid-Afrika's mees geliefde grootvoels te maak. Met sy geduchte snabel is een bromvoel een roofdier wat stelselmatig te werk gaan. Hy sal enige iets beetpak, van paras, slange en akkedisse wat so soesaties ingereig word, tot deurboorde voeltjies, muishonde en van tyd tot tyd selfs 'n skilpaadjie of klein haasie. Wanneer het by kos kom, is amper enige iets vir hierdie voel aanvaarbaar. Maar water is nou een ding waar sonder hulle makkelijk kan klaarkom. Om die waarheid te sê, is dit vir bromvoels geen probleem om 'n hele leeftyd lang sonder 'n druppeltjie water te oorleef nie. Want al die vog wat hulle benodig, kom uit hulle kos. En met 'n indrukwekkende lewensverwagting van 40 jaar of meer, skop hulle stof in die oë van hulle savanne bure. Waarom moet die bromvoel se toekoms eintlik blink lyk? Maar is alles behalwe. 15 miljoen jaar oue fossiele wys dat die bromvoel se voorouers golwe van uitstervings oorleef het. Maar nou wil dit lyk asof die mense impak uiteindelik dalk net een te veel mag wees. Lee Combrink van die Trust vir Bedreigde Natuurlewe se navorsing kyk veral na die habitatte en voedselbronne van die bromvoel en alles is nie pluis nie. Op die oomblik het bromvoels bedreigde status in Suid-Afrika, maar party mense vrees dat hulle binnenkort aan al die vereistes gaan voldoen om na krities bedreig afgeskuif te word. Dis 'n spesie met min natuurlike vyande wanneer hulle volwasse is. Hulle het 'n dieet om van te kies en te keer en hulle kan sonder 'n druppeltjie water klaarkom. So hoe gebeur dit dat so 'n spesie so ernstig bedreig raak? Een faktor is die hoeveelheid tyd wat dit hulle neem om aan te teel. Volgens huidige skattings is daar min of meer 1600 volwassenes in die natuur oor. Maar omdat bromvoels gemeenskaplik aanteel en in groepe van ongeveer 3 tot 4 individue leef, is die getal broeipare baie minder, omtrent 417. As elke paartjie gemiddeld maar elke 9 jaar 'n kuiken groot maak, is die bevolkingsgroei uiters stadig. En hulle staar ook 'n hele reeks bedreigings in die gesig. Die grootste een wat vooral in die verlede was, was dat hulle te min habitat gehad het buite bewaarde areas. Maar nou is dit meer probleme met mense. Die moetiehandel, toevallige vergiftiging en selfs transformatorbokse het alles 'n negatiewe uitwerking op bromvoelgetalle. Met bromvoels wat so stadig aanteel en soveel verskillende bedreigings in die gesig staar, is dit moeilik om te weet waarom te begin om hierdie agteruitgang om te swaai. Maar daar is hoop, al kom dit uit 'n baie onwaarskynlike bron. Ironies genoeg is dit een van die meer wrede eienskappe van die bromvoel samelewing wat hulle redding kan beteken. Twee eiers word per nes gelê, maar net een kuikentjie oorleef. Vir jare lank is daar aangeneem dat die tweede kuikentjie eenvoudig van die honger omgekom het. Maar in 2012 het 50-50 'n ysingwekkende toneel deur middel van 'n spionasiekamera vasgevang. Die kameras wat in 'n kunsmatige bromvoelnes gemonteer was, het onthul dat die ma eintlik die tweede kuiken opvreet. Omdat ons weet dat die tweede kuiken oorleef nie, ons haal hulle uit die neste uit, ons gee hulle vir mense wat hulle met die hand groot maak, dan sit ons hulle in groepe in en ons kan die groepe dan hervestig. Lee, is daar enig iets in die nes? Nee, ongelukkig nie. Dis 'n eenvoudige, maar toch briljante konsep.
om die tweede kuiken wat eintlik deur die spesie weggegooi word te gebruik om hulle te red. Maar vir die hervestigings om suksesvol te wees, moet die navorsers precies verstaan wat die bromvoël se habitatbehoeftes is. Die doel met Lee se navorsing is om met behulp van 'n verskeidenheid metodes bromvoëls se habitatte, neste en selfs wat hulle vreet te ondersoek. Projekte soos Leeson werp noodsaaklike lig op sommige van die bromvoëls se geheime. Maar daar's veel meer om te ontdek en dis waar jy inkom. Dis maklik om te dink, ag, wat 'n verskil kan ek nou eintlik maak? Maar een ding wat ek van bromvoëls geleer het is, moet nooit jou potensiaal om 'n bydra te lewer onderskat nie. As 'n ou ondervoede kuikentjie, wie se lot was om of in die honger dood te gaan of deur sy ma opgevreet te word, kan help om 'n spesie te red, kan jy verseker ook. Jou bromvoël foto of waarneming kan dalk net al die verskil vir navorsers soos Lee maak. En deur projekte wat kuikentjies met die hand groot maak te ondersteun, kan jy nie net daai kuikentjies nie, maar die hele spesie 'n tweede kans gee.